En ek wil afsluit hiermee en hulle gaan my nou moet volg. Ek gaan net so 'n entjie stap, ek gaan vinnig stap om klaar te maak. Ek het 'n baie lang blou tou hierso. En ek hoop hy gaan nou aanhou kom. Daar's hy. Kom ons sê gou-gou, hierdie tou stel voor die ewigheid. Jy kan sien, hy loop nou baie om, daar lê nog 'n hele stuk opgevou, is 'n baie lang tou. Maar hierdie rooi stukkie is ons lewe op aarde. Sien julle die verskil? Ons gaan in die ewigheid in. Maar ons is so bekommerd oor hierdie laaste stukkie. Ons lewe hierdie eerste gedeelte en dan moet ek net regmaak, want ek moet dan goed aftree en ek moet goed al hierdie dinge doen. Ek moet net reg lewe vir hierdie laaste stukkie. Maar dan vergeet ons van hierdie ewigheid. Vir ewig en ewig en ewig en ewig en ewig en ewig. Ek kan nagaan. Wat ons saam met Jesus gaan lewe. Saam met die Vader gaan lewe. Het ons voorberei vir hierdie ewigheid? Of het ons meer voorberei vir hierdie stukkie? Maar as ons voorbereid is vir die ewigheid, wat vertel ek vir ander mense? Is hulle ook voorbereid? Is hulle ook gereed om in die ewigheid in te gaan? Ek hoef net te gaan vertel wat met my gebeur het. En dis wat ons deel. Dis wat ons deel in kerke, dis wat ek deel met my internasionale werk, waar ook al ek in die wêreld gaan, waar koekoes ook al gaan, is om te sê, die Here wil jou voorberei vir die ewigheid. Is u voorbereid? Of is u voorbereid vir hierdie stukkie? Sien jy hoe klein is dit? So klein. Die Here vra dat ons sal gaan en sy getuies wees. Dat ons kan hoor van die ewigheid. Die ewigheid wat ons eintlik nie moet, ons moet eintlik so opgewonde wees, ons kan nie wag om daar te kom nie. Here, ons is so gepla oor hier op aarde. En ons weet, dit is nie verkeerd om daar ook oor gepla te wees en reg te maak nie, maar gee dat ons sal regmaak vir die ewigheid. Sodat U verheerlik sal word. En Here, dan al die ander mense om ons wat moet hoor. Here, as ons dink aan al die leë sitplekke, dan weet ons daar's baie plek vir mense nog hier om te hoor. Gee dat ons dit sal doen. En dan wil ek bid vir hierdie gemeente. Dankie dat ek hulle kan opdra, dat ek hulle kan oplig voor U en sê, Here, gebruik hulle, seën hulle. Maak vir hulle 'n lighuis hierso. Maak dat hulle ook getuies sal wees hier in die Kaap. Dankie Vader vir elkeen wat hier sit. En dan wil ek bid vir Dominee Jacques, dat U met hom sal wees, dat U vir hom wysheid sal gee, vir hom saam met die kerkraad, en dat U vir hulle die pad vorentoe ook sal wys. Here, daar is ook maar baie uitdagings in 'n kerk, en ek bid dat U sal voorsien, net soos U kan voorsien, en dat dit ook getuienis sal wees. Ek bid vir elkeen wat hierdie week moet ingaan. Here, ons elkeen het maar goed wat voor lê, of dit nou is in ons werk, of in ons familie, of in ons eie gesondheid, U weet van elkeen. En daarom bid ek dat U vir elkeen sal lei, en hierdie week sal deurdra. Ons weet nie wat die week sal inhou nie, maar U weet. Praat met ons elkeen, dra vir ons deur, en laat U naam verheerlik sal word. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek dink ons gaan nou nog 'n lied sing. Jacques gaan ons help daarmee, en dan gaan ek die seën daarna uitspreek. Ek dink alles goed doen. Okay, ek wil, voor ons 'n lied sing, wil eerstens net vir die mense wat op YouTube inkyk, sy YouTube lied, Jesus, alles gee ek U, so as julle dit wil verder kyk, is julle welkom om aparte skakel oop te maak en die video daar te kyk, maar dit gaan ongelukkig dan nou afsluit as ons die video aansit. Maar voor ons sing, wil ek graag vir Koekoes en vir EJ net vra om voor dit kom staan, ons net vir julle ook bid. So ek sê, julle is al vir die laaste 25 jaar ons sendelinge, so ons wil julle net weer opnuut, julle het vir opdra, as die vrymoedigheid in die lande en hulle te uitsteek, en dan bid ons saam vir hulle. Here, dankie vir die groot voorreg wat ons het om hierdie twee kosbare mense net weer opnuut aan U op te dra. Here, mag U oor ons gaan waar hulle voete ook stap. Of dit Kamieskroon is of Pofadder of Port Nolloth of Kenia of waar ook al U hulle heen stuur, weet ons dit gaan met U seëning en U goedheid en U guns ook wat saam met hulle gaan. Here, dankie dat U hulle al vir soveel jaar ook gebruik. Dat U hulle al vir soveel jaar toerus. En ons het regtig die vrug van U werk in hulle lewe en in dit wat hulle doen kan raak sien. So Here, mag U met hulle wees, mag U hulle vashou en mag U ook vir hulle leiding gee oor waar hulle ook moet wees en wat U wil en U plan ook vir hulle bediening is. Here, ons bid dat U saam met hulle hierdie pad stap en dat U sal aanhou om wonderlike werk ook deur hulle te doen. Dankie vir hulle bereidwilligheid, Here. Mag U hulle regtig seën in alles wat hulle doen. Ons bid dit in die heilige en almagtige naam. Amen. Amen.